Hallo julle. Kom ons lees die storie van Dawid en die reus. Lees in julle Bybels 1 Samuel 17. Dawid het sy pa se skape beskerm teen leeu's en bere, terwyl sy broers in koning Saul se leer geveg het. Eendag het Dawid vir sy broers kos geneem. Daar het hy gesien hoe die Filistynse kampioensoldaat, 'n reus met die naam Goliat, hulle tart. Niemand wou teen Goliat veg nie, nie die koning nie en ook nie enige van sy soldate nie. Hulle almal was te bang, maar nie Dawid nie. Dawid was te klein om die koning se gevegsdrag te dra, maar hy was dapper genoeg om teen die reus te veg. God het my bewaar van die leeu's en bere, het hy gesê. God sal my nou ook help. Dawid het Goliat met 'n klippie uit sy slingervel doodgemaak. God het hom gehelp om die geveg te wen.